Goeiemôre. Hoop julle het almal 'n lekker week gehad. Die geseënde week gehad het en dat is met julle almal baie goed gaan. Ek wil vanmôre Psalm 84 met julle saam lees as ons hierdie diens begin. Hoe lieflik is u woninge. Vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korag, 'n Psalm. Hoe lieflik is u woninge. Hier o Here van die leerskare. My siel verlang, ja smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vind die mossie 'n nes en die swaalkie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik u altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Welgelukzalig is hulle wat woon in die huis. Hulle prys u gedurig. Welgelukzalig is die mens wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande wee is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob. O God, ons skuld. Kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde, want 'n dag in u voorhoewe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n son en skild. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Here van die leerskare, welgelukzalig is die mens wat op u vertrou. Weet julle, as 'n mens hierdie psalm lees, dan hoor 'n mens die versigtiging van hierdie psalmis. Hy begeer om in God se teenwoordigheid te wees. Hy begeer om in die tempel te wees. Hy wil God se goedheid beleef. En weet julle, as 'n mens dink daaraan vers 12 en 13, hy sê hy is 'n son en skild, dan weet ons, die Here is die een wat vir ons beskerm. Hy is ons skild. Hy is die lig in ons lewe. Hy gee genade en eer. En hy onthou nie die goeie van die wat in opregtheid wandel nie. En dit het ons hierdie week net weer gesien. Ons sien hoe dat die Here voorsien in mense se lewens, hoe dat hy voorsien in ons kinders se lewens, hoe dat hy voorsien het in ons lewens. En as ons mekaar weer sien, sal ek 'n bietjie getuienis deel met wat in hierdie week alles gebeur het. Maar dan besef 'n mens net, wanneer ons op God vertrou, dan is hy die een wat vir ons voorsien, wat vir ons veilig hou, wat vir ons regtig onder sy seënende hand hou en wat vir ons goed is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, in hierdie oggend wil ons voor U kom kniel en ons aanbid U, want U is die lewende Here. U is ons God. U is ons son en ons skild. Here, as ons aan u dink, weet ons, u goedertierenheid hou nooit op nie. Weet ons, u genade is elke oggend nuut. Weet ons, dat wanneer ons as u kinders na u toe kom, dat u luister, dat u hoor, en dat u ook voorsien. As ons terugkyk in hierdie week, dan sien ons hoe dat u vir ons goed was, Here, hoe jy vir ons geseën het, hoe jy vir ons gesond gehou het. Ja, Here, ons het net beleef hoe dat jy deur die woord met ons praat, hoe dat jy geestelik in ons inbou, en hoe dat ons net weet, jy is die lewende God, en ons het jy lief. Dankie vir jy liefde. Jy liefde wat geopenbaar is, juis in Jesus Christus, wat in ons plek gesterf het. Wat daardie dood aan die kruis nie ontsien het nie, maar gehoorsaam was tot die einde, sodat ons die lewe kan hê. As ons vanmôre stil word,
dan wil ons ook om vra dat U met ons elkeen sal praat ook deur U woord. En Here, dat ons vanmorgen opnuut hoor wat U vir ons sê. En dat hierdie skrif wat ons saam lees, dat ons dit sal hoor asof dit die eerste keer is dat ons dit lees. Wil U so met ons elkeen praat, Here? Dit vra ons in Jesus' naam. Amen. Ek wil vanmorgen met julle lees uit 1 Petrus 2. 1 Petrus 2, daarvan vers 11 af. Maar ons gaan stilstaan daarvan by vers 13. Vers 11. Geliefdes, ek vermaan julle as bywoners en vreemdelinge om julle te onthou van vleeslike begeertes wat stryd voer teen die siel. En hou julle lewenswandel onder die heidene skoon, sodat as hulle van julle kwaad spreek soos van kwaaddoeners, hulle op grond van goeie werke wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. Wees dan onderdanig aan elke menselike of verordening ter wille van die Here, of dit koning is as opperheer, of die goewerneurs as sy gesante, om wel kwaaddoeners te straf, maar die wat goed doen, te prys. Want so is dit die wil van God, dat julle deur goed te doen, die onkunde van die dwaase mense tot swye sal bring. As vry mense, en nie asof julle die vryheid het as 'n dekmantel vir die boosheid nie, maar as diensknegte van God. Julle moet almal eer, die broederskap lief hê, God vrees, die koning eer. Ons lees net tot daar. Ons gaan vanmorgen stilstaan daarvan vers 13 tot 17. In hierdie tyd van afsondering, beleef ons as mense dit op verskillende wyses. Daar's mense wat dit geniet en wat die tyd positief gebruik om dit te doen wat hulle nie andersins kans voor kry om te doen nie. Daar is mense wat meer tyd saam met die Here deurbring, omdat hulle nie altyd daardie tyd beskikbaar het nie, maar dit nou wel beskikbaar het en baie langer in die woord en in gebed deurbring. Hulle ontdek nuwe goed in die skrif, goed wat hulle al vergeet het, of nog nooit raak gesien het, en nog nooit verstaan het nie. Daar is mense wat kaste regpak en uitgooi, en wat die tyd gebruik om skoon te maak, omdat hulle nie andersins tyd kry om skoon te maak nie. Daar is mense wat ander ondersteun, wat vir ander goed aanry, wat mense bemoedig, wat swaar kry in hierdie tyd. Ek hoor van mense, wat wanneer hulle kos maak, hulle 'n ekstra ete maak, en daardie ete gaan aflaai vir iemand, wat swaar kry, wat nie het nie. Iemand wat in die straat loop. So is daar verskeie goeders wat die mens doen. Ek is besig met my studies. Intussen deur, wanneer ek 'n tykie breek, glip ek gou in die garage in, en ek is daar besig om aan geskenke te werk vir die kleinkinders. So elke keer doen ek so ietsie kleins, en nou kom ek weer terug, of ek is in die tuin en tel blare op, of sny blomme af vir my vrou om in die huis te plaas, en so is ek besig. Maar daar is ook mense wat mor en kla oor alles. Hulle is nie tevrede met wat die president sê nie, hulle is nie tevrede wat die minister sê nie, hulle het 'n eier te lê oor alles wat in die wêreld aan die gang is, want hulle weet beter. Hulle sou dit so en so hanteer het, en dit sou so en so makliker gewees het, en ek wil my nie laat voorskryf nie, hierdie regering ontneem my, my vryheid wat ek het, ons word verarm, want baie mense sal nie kan teruggaan na hulle werk toe nie, want besighede gaan toemaak. Dit is 'n gegewe, dit is ongelukkig so. En sulke mense maak video's en stuur dit die wêreld in. En hulle maak almal negatief. Hulle stem almal negatief
En dan kom 'n mens ook agter hoe dat ander op hierdie video's reageer en op die ou einde raak dit 'n ewige bekleierery. Want hierdie een sien dit so en daardie een sien dit anders. Ander is weer besig om kerke teenoor mekaar af te speel. Die een groep wil die ander groep ontsê of ontneem wat hulle glo. Hulle plaas dit op sosiale media en wanneer hulle pak slaag kry, dan raak hulle eers aggressief teenoor ander. En nadat hy sy sê gesê het, aanvrent hy die ander. Want dan kan hulle nie meer reageer nie. Ek lees van die goed. Want dit is my interessant om te kyk hoe mense redeneer en wat hulle gebruik in hulle redenasies. En partykeer laat ek ook 'n boodskap, reageer ek ook op dit wat hulle sê. Maar die meeste van die tyd vra ek myself, is dit hoe gelowiges met mekaar omgaan? Is dit hoe ons broederliefde uitleef? En ons kan nog baie ander goed by hierdie lys voeg wat ek nou net gesê het. Ek het hierdie week het ek gedink en gewonder wat sou die Here sê oor al hierdie goed wat ons dink, wat ons sê en wat ons doen, wat ons oor ander mense kwytraak? Wat sê die Here van dit wat op sosiale media verskyn? Hoe voel hy oor dit wat ons nie uitspreek nie, maar wat ons in ons hart ronddra? Dit wat ek in my gedagtes bedink. En ek was besig om in Petrus te lees toe ek hierdie raak lees. En daarom wil ek dit vanmôre met julle deel. Hierdie geloofsgemeenskap het swaar gekry. Hulle het lyding ervaar. Hulle het swaar gekry onder hierdie keiser van daardie tyd. Ons weet dat dit Nero was. En ons weet wat se soort keiser was hy. Hy het die gelowiges aan die brand gesteek, met pik besmeer en aan die brand gesteek by sy partytjies. Hy het hulle in velle van diere laat vaswerk, toe werk, dan moes hulle hande 4 voet in die arena in hardloop soos 'n dier en leeu's en ander wilde diere is op hulle losgelaat. In hierdie tyd wat dit gebeur en wat daar swaar kry en vervolging in die destydse wêreld was, selfs ook hier in Klein-Asië, skryf Petrus aan hierdie gemeente juis oor hulle vervolging, hulle swaar kry en hoe hulle moet gedra. Hulle moet weet dat dit volharding meebring. En dan skryf hy aan hulle oor die owerheid. Want hulle het sekerlik 'n probleem gehad met die keiser. Hulle het 'n probleem gehad met sy gesant, sy goewerneurs en al so aan. En dan sê hy vir hulle: onderwerp julle aan die owerheid. Vers 13: wees dan onderdanig aan elke menslike verordening ter wille van die Here, of dit die koning as opperheer of die goewerneurs as sy gesante, om wel kwaadoeners te straf, maar die wat goed doen te prys. Waarom? Omdat God die owerheid aanstel. Ja, selfs 'n goddelose regering is deur God aangestel. Hoe dit werk, weet ons nie. God is soewerein. Hy kan mense in beheer plaas en hy kan hulle gebruik soos wat hy wil. Baie mense redeneer en sê hulle sal nie gehoorsaam wees nie, want hulle is hierdie mense is nie gelowiges nie. Hoe kan ek na hom luister? Hoekom moet ek hierdie wette wat hulle maak nakom, want hulle is nie gelowiges nie? Vir hulle gaan dit oor selfverryking. En dis waar van sommige. Ons beleef dit. Dis dwars oor die wêreld so. Daar's nie 'n land waar daar nie selfverryking plaasvind deur leiers nie. Dis nie noodwendig altyd net gelowiges wat as regering aangestel word nie. Dit is so. Ons lees dit maar dwars deur die Bybel. Daar was konings wat goddeloos was. En die een was meer goddeloos as die ander. Israel se konings. Nebukadneser, kyk wat het Nebukadneser gedoen en kyk watter pad het hy gestap en hoe die Here met hom 'n pad geloop het, want God is ook met hulle as leiers besig. Maar wanneer Petrus hieroor skrywe, dan wil hy vir hulle sê hulle moet onthou dat hulle onderdanig moet wees aan die regerders. Op watter vlak ook al. Hoekom?
want dit gaan oor God. Dit gaan oor God. Hy het hierdie instellings gemaakt. Hy het die regering aangestel. Hy is die een wat hierdie regeerders aanstel en hy is die een wat hulle afhaal. Hulle is daar om mense te straf wat verkeerd handel, maar ook mense te prys wat goed doen. So hulle is daar om te sorg dat daar algehele orde in 'n land is en dat alles reg uitloop. En God gebruik hulle dan ook. Paulus het ook aan die gemeente in Rome hieroor geskryf in Romeine 13. En ons lees ook in Titus daarvan, dat ons juist vir hierdie regering moet bid, dat ons 'n rustige en 'n veilige, vredevolle lewe kan hê. Wanneer 'n mens die regering teerstaan, dan staan ek eintlik vir God teer. Dan kom ek in opstand teen God, want hy het hierdie regeerders daar gestel. Hy het hulle die mag gegee om te regeer. Baie keer dink hulle het die mag. God het vir hulle die mag gegee. En hulle sal ook verantwoordelik moet doen wat hulle met daardie mag gedoen het. So as hulle mag misbruik, sal hulle eendag voor God moet staan en verantwoording doen vir hierdie magsmisbruik. Wat hulle ook al gedoen het, maak nie saak nie. En daar is geen mag in hierdie wêreld behalwe God se mag nie. Want sy mag het hy ook afgedeel aan mense wat dan ook moet heers. So hulle het mag van God ontvang en ons vergeet dit baie keer. Dit is so dat ons die regering moet gehoorsaam. Ja, net tot op 'n punt. Daar is sekere dinge wat 'n regering kan besluit wat ons nie as gelowiges nie saamstem nie, wanneer het teen die woord van God indruis, dan mag ek in opstand kom. Mag ek sê, ek sal eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. So as die regering van my iets verwag wat teen die woord van God indruis, dan mag ek opstaan vir wat ek glo en mag ek opstaan vir my God. Al kost dit ook dat ek in die tronk gegooi word en gemartel word, soos baie gelowiges in die wêreld ook beleef. Want ons wil God gehoorsaam. Byvoorbeeld, as ons stadsvaders nou vir ons kom sê, ons moet elke saterdagoggend op Nywel Hill of onder Nywel Hill voor Nelson Mandela gaan buig en hom aanbid, is daar nie 'n manier wat ek dit sal doen of wat jy dit sal doen nie. Al dreig hulle ons ook met wat. Want dit is nie wat God van ons verwag nie. Ons moet hom aanbid en hom alleen. Hy is 'n jaloerse God. En hy eis dat ons hom sal aanbid, hom sal lief hê, hom sal dien en niks en niemand anders nie. En dit is wat met Daniël en sy vriende gebeur. Daniël se vriende is in die vuuroond gegooi, omdat hulle nie voor daai beeld wou buig nie. En toe Daniël vir God gaan raad vra, gaan bid het, juist oor die bevel wat Darius uitgevaardig het, is hy gevangen geneem en in die leeukuil gegooi. En God het hom ook daaruit gered. Sy vriende is uit die vuuroond gered. So God bly in beheer. En hierdie koning moes op die ou einde erken en bely dat die God van Daniël die ware God is. Net God moet aanbid word. Niemand anders nie. En as hy sê ons moet onderdanig wees, dan beteken dit dat ons eerbied moet hê en dat ons die gesag van die regering moet aanvaar, dat die wette van die land daar is vir ons ook om na te kom en uit te leef. Ons moet ons aan die regering onderwerp. En dan gee hy twee redes. Die eerste rede sê hy, hoekom ons moet onderwerp? In vers 15. Daar staan, want so is dit die wil van God, dat julle deur goed te doen, die onkunde van die dwaase mense tot swye sal bring. Dit is die gelowiges se begeerte om die Here gehoorsaam te wees,
Ons wil nie teen God se wil ingaan nie. Ons is voortdurend besig om God se wil te soek in ons lewens. Ons wil weet, wat wil die Here hê? Hoe moet ek in my werk optree? Hoe moet ek in my gesin optree? Hoe moet ek die evangelie aan ander mense verkondig? Hoe moet ek getuie wees? Wanneer ek die Bybel lees, dan soek ek God se wil, want in my handel en wandel elke dag wil ek en jy die Here se wil uitleef. Want dis waarvoor hy ons gemaak het. Want as ek sy wil uitleef, dan verheerlik ek hom. Dan bring ek hom die eer wat hom toekom. En dan erken en bely ek met my hele lewenswandel en wyse, erken en bely ek dat hy God is en dat hy, net hy aanbid moet word. En ons wil nie graag buite die wil van God wees nie. Want ek weet, as ek buite die wil van God is, dan gaan dit nie met my goed nie. Dan gaan dit nie met my goed nie. Daarom vra ons voortdurend, wat is die wil van God? En dan sê die Here vir ons, dat ons heilig moet leef voor hom. Ons moet heilig wees, want hy is heilig. Dit is onder andere een deel van sy wil. En hierdie gemeente het dan ook die vraag gevra, maar hoe moet ek, wat is God se wil in tyd van lyding? En dan skryf Petrus juis aan hulle oor lyding. In 1 Petrus 3 vers 17 staan daar geskrywe, want dit is beter as die wil van God dit eis, dat julle ly wanneer julle goed doen, as wanneer julle kwaad doen. So as hulle dan goed doen, en hulle kry swaar, hulle word vervolg, is het beter, dis God se wil, dat hulle eerder ly, as wanneer hulle dan gaan kwaad doen. Partykeer sien ons dat die mense wat kwaad doen, wat oneerlik is, dat het met hulle baie beter gaan, dat het met die kriminele beter gaan as met gelowiges. Maar ons mag nie die kwaad doen nie. Ons wil God eer en verheerlik. Ons kyk ook terug na vers 12. Hy sê, en hou julle lewenswandel onder die heidene skoon. Hoekom? Sodat hulle van julle kwaad spreek soos die kwaaddoeners, sodat as hulle van julle kwaad spreek soos van kwaaddoeners, hulle op grond van goeie werke, wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. So hy sê eintlik hier so dat ons heilig moet leef. Hierdie heidene sal kwaad spreek. Hulle sal allerhande valshede spreek, en hulle sal ons dit nakom. Maar op die ou einde gaan het daaroor, as ons aanhou goed doen, as ons aanhou doen wat ons moet doen, sal op grond van ons werke, sal hulle op die ou einde, wanneer Christus op die wolke verskyn, aan hom die eer gee. Dan gaan hulle weet, dit was die waarheid. Maar ons weet, dit gaan te laat wees. God se wil sien ons ook in 1 Petrus 3 vers 9 en verder, vergeld geen kwaad met kwaad, of skeldwoord met skeldwoorde nie, maar seën in teendeel, omdat jy weet dat jy hiertoe geroep is, sodat jy seën kan beerwe. Want wie die lewe wil lief hê en goeie dae wil sien, moet sy tong bewaar vir wat verkeerd is en sy lippe dat hulle geen bedrog spreek nie. Hy moet afwyk van wat verkeerd is en doen wat goed is. Hy moet vrede soek en dit najag. As ons mooi hierna kyk, dan besef ons dat ons ook moet oordink dit wat ons sê en hoe ons teenoor ander mense optree. Ook teenoor die regering. Ons spoel maklik ons mond uit en ons sê goed wat ons eintlik nie mag gesê het nie. En ons voel nie meer skuldig daaroor nie, want ons is so gewoond dat ons dit sê. Ons stem nie altyd saam met wat die regering sê nie, dis waar. En ons mag verskil. Maar ek het nie reg om kwaad te spreek en mense op te sweep, omdat ek voel soos wat ek voel nie. Of ek het nie die reg om mense te beskuldig, of om mense af te kraak nie. En ek is partykeer ook skuldig. Voordat ek gedink het, het ek al iets gesê. En agterna is ek jammer dat ek dit gesê het. En ons weet, baie keer is dit ook
sodat ons mense vervloek. En eintlik vervloek ek die handewerk van God. Ons vergeet dat hierdie mense is gemaak deur God. En dit is skokkend om dit te besef. En dan laat dit 'n mens twee keer dink. As ek besef, as ek die handewerk van God vloek, dit wat hy goed gemaak het en wat hy in hierdie wêreld geplaas het met sy seun, dat ek eintlik God te nakom. Ons moet eerder seën as vervloek, sê hy vir ons. Selfs ons vyande. Ek het een keer gehoor hoe 'n man getuig, net na hy tot bekering gekom het, vertel hy vir my, hy is altyd haastig gewees, en as hy by die robot staan, die robot is groen, en die ou wil nie ry nie, toe het hy vir hom, en hy wys hom tekens, en hy skree, en hy gaan te kere, en hy jaag by hom verby, en toe hy tot bekering gekom het, het hy besef, dit is verkeerd. Hy sê in die taxis wat voor 'n mens injaag, het hy altyd op die hoeter gelê en geskree en te kere gegaan. Hy sê, en hy het besef, hy moet hierdie mense seën. En hy het tot die ontdekking gekom dat, toe hy begin bid vir hierdie mense en hulle God se seën toewens, het sy lewe begin verander. Het sy dag anders verloop. Was daar nie meer woede nie. Was daar meer vrede. En was hy betyds op elke plek. En is dit nie hoe ek en jy ook in hierdie tyd moet optree nie? Ja, ons voel ingeperk en ons voel gefrustreerd en is geïrriteerd. Maar ons moet bid vir die regering. Ons weet, nie een van ons was al in so'n situasie nie. Ons het ook nie die volle prentjie nie. Die regering het dalk 'n beter prentjie of inligting wat ek en jy nie het nie, daarom word sekere besluite geneem soos wat dit geneem word. Maar wat ek en jy moet bid, is dat God hulle seën, en dat God vir hulle wysheid en insig gee om die beste besluite te neem ter wille van my en vir jou. God weet, en hy weet wat die beste is. Hy het al die insig in hierdie situasie. Maar ons moet vir hulle bid. Sy wil is dat ons moet bid, sodat ons 'n rustige en stil lewe kan hê. En wanneer ons vir hulle bid, tree God ook op en hy rig hulle. Ons moet die regering gehoorsaam wees. Hoekom? Want God het hulle oor ons aangestel. Nog 'n rede. Hy sê, ons moet nie ons vryheid misbruik nie. Die mense het gedink, omdat hulle in Christus vrygemaak is, hoef hulle nie aan die keiser gehoorsaam te wees nie. Want hy is nie 'n gelowige nie. Hulle moet net aan God gehoorsaam wees. En hulle het hulle vryheid misbruik, deur dit 'n dekmantel te maak, met ander woorde, 'n doek wat oor iets gegooi word en weggesteek word. Hulle eie besluite wat eintlik boos is. So hulle het gesê, ek mag hierdie dinge doen, en gooi, dis onder vryheid. Ek is vrygemaak in Christus. En dit is so dat mense maklik ons vryheid in Christus misbruik deur sekere wette nie na te kom nie. Ek hoor al meer stemme opgaan oor die feit dat kerke nie byeenkomste mag hou nie. Dat mense ongelukkig is hieroor en dat hulle petisies optrek en dat hulle sê, maar die staat kan ons nie, het nie die mag om ons in te perk nie, die staat het nie sê oor die kerk nie, hoe kan hulle die kerk verhinder en vir die kerk voorskryf wat ons moet doen en wat ons nie moet doen nie. Die Here sê in die woord, dat ons die onderlinge byeenkomste nie mag verwaarloos nie, en nou laat die regering ons hierdie byeenkomste verwaarloos. Ja, is waar. Die staat het nie sê oor die kerk nie. Jesus Christus is die hoof van die kerk. En dit erken en bely ons ook. En ons luister na dit wat hy sê. Maar wanneer buitengewone omstandighede soos hierdie plaasvind, het die staat sê ook oor die kerk. Want daar's 'n wet oor byeenkomste. En dis gemaak
vir die veiligheid van almal. Daarom moet ons gehoorsaam wees. En ons vryheid in Christus maak ons nie vry om te sê ons is die kerk, nou gaan ons maak soos ons maak nie, en soos ons wil nie, ons gaan by mekaar kom nie. Ons vryheid is gesetel daarin dat ons vrygemaak is van die sonde, vrygemaak van die dood, vrygemaak van die wraak van God, vrygemaak van die seremoniële wette. Dat ons vry is in Christus. Maar ek is nie vrygemaak om nie die wette van die land te gehoorsaam nie. Ek moet steeds daaraan gehoorsaam wees. Ek kan nie sê ek is vrygemaak, nou mag ek doen wat ek wil nie. Ons vryheid is daarin geleë dat ons God moet dien. Ons is sy diensknegte, dis wat hierdie teks vir ons sê. As vry mense, en nie asof julle die vryheid het as dekmantel vir die boosheid nie, maar as diensknegte van God. Ons is diensknegte van God, en wanneer ons hom dien, moet het so wees dat ons alle mense eer. En ek dink ons val baie keer daarin. Ons val baie keer daarin. Ons sien neer op ander, wat ander denke het as ek. Wat dinge anders beleef as wat ek, of anders sien as wat ek dit sien. Ons praat afbrekend van mense, en dit mag nie. Ek dink in hierdie tyd beleef ons juist, dat rasse haat weer opvlam, want sekere hulp van die regering word net aan nie-blankes gegee, nie aan blankes nie. Klein besighede van blankes word afgeskeep. Die boere word afgeskeep. Daar's klomp geld wat gegee word vir COVID ramp, maar die droogte ramp, daar's geen hulp daarvoor nie. Met eens is daar soveel miljard of miljoene beskikbaar vir COVID, maar vir die droogte is daar geen hulp nie. Daar word gediskrimineer. En dit is so. Ons raak opgewerk daaroor. En ek dink ook nie dis wat God wil hê dat dit moet wees nie. Ons mag nie diskrimineer nie. Maar ons as kinders van God moet ander eer. Met ander woorde, ek moet respect betoon vir ander. Ek moet hulle gee wat hulle toekom. Spreuke 17 vers 5 sê vir ons: hy wat die arme bespot, versmaad sy maker. Hy wat bly is oor 'n ongeluk, sal nie ongestraf bly nie. En ek dink, en ek hoor dit so baie keer, dat mense sê, as hier toch net 'n klomp van hierdie in die lokasie doodgaan, dan is daar minder van hulle. Ek en jy mag dit nie sê nie. Ons mag dit nie dink nie. Ons mag ander nie versmaad nie, of bespot nie, want dan raak ons God sy eer aan. As ek bly is oor die ongeluk van 'n ander ene, gaan ek gestraf word. Ek kan nie bly wees oor 'n ander een se ongeluk nie. Wie gee my die reg? Ek moet medelee hê. Ek moet medelee hê met daardie ander een. Ek mag nie neersien op ander nie, want dan raak ek God se maaksel aan, en dit raak hom. Selfs in die slegste van mense is daar iets goeds. Want die slegste van mense kan die beste vriendelikheid tentoonstel, of kan dalk die mooiste skilderwerk doen, of het een of ander gawe van God gekry wat hy goed kan doen. Daar's iets goeds in elke mens op aarde, en ons het nie altyd respek vir alle mense nie. En die Here sê ons moet respek hê vir alle mense. Vers 17, julle moet almal eer. Julle moet almal eer. En dan sê hy ook, die broederskap moet julle lief hê. Die broederskap is ons medegelowiges. Ek sien deesdae op Facebook hoe dat mense mekaar aanvat oor sekere sake wat hulle beredeneer vanuit die skrif uit. En dan raak hulle so bekleierig met mekaar, en hulle byt mekaar en verskeer mekaar omdat hulle verskil. En ons moet erken, ons mag van mekaar verskil.
Daar is sekere basiese goed in die skrif waarvan ons nie met mekaar mag verskil nie. Dis die waarheid en dit staan vas. Maar daar is sekere nuances waar mense van mekaar verskil. En ons moet dit aanvaar. As daardie persoon glo in Jesus Christus en dat hy vrygekoop is in hom en ek glo dit, dan is ons kinders van God. Maar hy het dalk nie op hierdie stadium of ek het nie die insig en die wysheid oor daai bepaalde gedeelte wat die ander persoon het nie. Want ons is dalk nie op dieselfde geestelike vlak as van mekaar nie. En daarom verskil ons van mekaar. Oor 'n paar jaar kyk ons terug en dan sien ons, "Jo, ek mag nooit van hierdie persoon verskil het nie." Want nou sien ek die waarheid raak. En so is ons allemaal saam op pad om te groei in die geloof en ons groei nie allemaal op dieselfde manier nie. Ons moet ons broeders lief hê. Ons het nie al die klinkklare antwoorde nie. En daarom gee dit my nie die reg om kwaad te spreek van 'n ander wat bietjie anders glo as ek nie. Waar daar nuanceverskille is. En ek mag nie vyandig gesind wees nie. Ons moet mekaar reg help, ja, maar in liefde. Ek kan verskil en ek kan my standpunt stel, maar in liefde, nie vyandskap nie. Want as ons van mekaar verskil en ek klaar my sê gesê, dan aanvreend ek nie die ou nie. Ons bly in liefde vriende. Ek het vriende. En ons verskil oor verskillende goed. Ons eskatologie verskil. Die eindtyd. Ons verskil oor die eindtyd. Maar dit maak nie saak nie. Ons is steeds vriende. Ons kan saam kuier. Ons kan saam koffie drink. Ons kan saam lag. Ons kan saam huil. Maar daai verskil dryf ons nie uit mekaar uit nie. Want Christus bind ons in mekaar. En dit is wat ons moet raak sien. Ons moet toesien dat die son ook oor iemand anders mag skyn. Al stem ek nie saam met hom nie. Die belangrikste, sê hy so, ons moet God vrees. Ons moet hom eer en lief hê en dien bo alles. Hy is eintlik eerste prioriteit. En wanneer ek hom gehoorsaam, dan bring ek hom al die eer en die lof wat hom toekom deur my lewenswyse. En as ek die woord uitleef, eer ek hom. En ek gee ook aan God die eer op die manier waarop ek met ander mense omgaan. Soos ek ander mense in liefde hanteer, dan word God geëer en verheerlik. Want hy is saam met my daarin. Hy kry die eer, want ek tree in liefde op, in Godse liefde. Sluit Petrus hierdie af en sê, eer die koning, eer die koning. Hy wil dit weer saamvat. Hierdie laaste vers vat weer alles in hierdie gedeelte saam, wat hy sê, want hierdie regering is deur God aangestel. Hierdie koning is deur God aangestel. Ons het reeds daaroor gepraat. Maar wat sê hierdie gedeelte vir my en vir jou vanmôre? Ons as gelowiges anders moet optree as die meeste mense om ons. Ons lewens moet anders wees. Mense moet ons liefde sien. Hulle moet sien dat ons eerbied het vir mekaar. Hulle moet sien dat ons eerbied het vir God. Hulle moet sien dat ons gehoorsame landsburgers is. Hulle moet hoor en sien dat ons liefde openbaar teenoor alle mense. En dat ons onderdanig aan die regering op alle vlakke in die samelewing. Nie net aan die president nie, maar alle vlakke. Hulle moet by ons leer dat die koninkryk van God anders lyk as die koninkryk van die wêreld. Want die koninkryk van God is 'n koninkryk van liefde, 'n koninkryk van waardering, waar daar waardering is vir mekaar, waar daar omgee is vir mekaar. Waar die koninkryk van hierdie wêreld gaan dit oor my. Die eie ek en dit wat ek vir myself kan inpalm. Ons as koninkryksburgers het 'n ander lewenstyl. Ons is nie korrup nie.
Ons aanvaar nie afkoopgeld of omkoopgeld nie. Eerlikheid is die beginsel waarop ek met mense handel en handel dryf. Want dit gaan vir ons om God en sy eer. Want as ek oneerlik is, dan trek ek God by hierdie saak in. En ek dink so baie keer, daar is so baie mense wat vir mens die opsie gee. As jy kontant betaal, dan betaal jy nie BTW nie. Dit maak my woedend. Ek betaal BTW, want betaal die keizer wat die keizer toekom. Daai 15% gaan my nie armer maak nie, maar gaan vir my ryker maak, omdat ek vrede in my gemoed het. Want ek is gehoorsaam aan die landswette. En daarom bly ek by die reëls van COVID. Want ek wil God hierin eer. Mense moet sien, ek is 'n gelowige en ek gehoorsaam die wet van hierdie land. En ons moet vir mekaar bid. Dit is deel van ons getuienis. In hierdie tyd, dink ek juis, moet ons bid vir verlorenes. Want in hierdie tyd is dit so waar dat mense ontstem is en dat hulle wonder, dat hulle vra oor die lewe, oor die sin van die lewe, oor God. En ons moet bid dat mense sy harte wederbaar word. En dat ons omsien na mekaar. Ons kan uitreik na mekaar. Daar is ander in ons omgewing wat swaar kry. Kom ons reik uit na hulle. Kom ons help hulle met dit wat hulle nodig het. Want God gee vir ons, sodat ek ook kan deel. Hy seën ons, sodat ons ook tot seën kan wees. En ons het ons selfone. Ons kan mekaar bemoedig, ons kan mekaar ondersteun, ons kan met mekaar praat oor die selfoon en ons kan ander mense se lewens verryk, omdat ons eintlik in hulle huis kom sonder om daar te kom. Omdat ons mense is met hoop. En omdat ons mense is met hoop, leef ons anders. En leef ons om God te verheerlik, deur gehoorsaam te wees aan die regering, onderdanig te wees aan die regering, en omdat ons juist daardeur die wil van God doen, en dat ons eerlik is en gehoorsaam is aan dit wat die Here vir ons sê. Dat ons nie ons vryheid misbruik nie, maar dat ek weet waarin ek vry is. In Christus Jesus. Amen. Here, ons sê vir die dankie dat U ons God is wat in hierdie tyd baie spesiaal vir ons is. Want in hierdie tyd van afsondering het ons so intens beleef hoe goed U is vir baie mense, selfs ons elkeen. Beleef ons hoe dat U met ons praat, omdat ons meer tyd het om stil te word. Hoe dat U met ons praat, deur U gees en die woord, maar ook deur die getuienis van ander mense, want ons lees op sosiale media, lees ons hoor van mense, ons kry SMS'e of WhatsApps, waar mense getuig van wat U weer vir hulle gedoen het. En ons hoor van so baie boere wat voedsel gee vir mense wat nie het nie. Want daar so baie mense wat honger is in hierdie tyd, Here. En ons dankie vir soveel oop hande en oop harte. En ons dankie, Here, dat ons dit kan hoor, want dit bemoedig ons. En het versterk ons. En ons weet, daar die mense smeek ook vir kos, en hulle beleef dat U dit vir hulle gegee het. Here, ons eer U. En ons wil vir U ook vanmôre sê, dat ons nie anders kan as om laag voor U te buig, in dankbaarheid,
en met eerbied en te erken en te bely dat ons U lief het en dat ons U wil volg tot die einde van ons leven. En dankie dat ons kan uitsien na die ewigheid, omdat ons saam met U in die ewige koninkryk sal wees. Ja, vry van dit wat in hierdie wereld deel van is, vry van sonde, vry van dood, vry van hartseer, pyn en lyding, maar het ons vir ewig in volmaaktheid U kan aanbid en U kan dien. En Here, U ken ons elkeen. U weet wat baie keer in ons gedagtes omgaan, die woorde wat ons spreek, en ons bely vanmôre dat ons baie keer lelik praat van ander, dat ons afbrekend praat van mense, dat ons baie keer vervloek, dat ons baie keer bly is oor ander se swaarkry en ongeluk, dat ons baie keer bly is dat mense wat verkeerde goed doen of verkeerd optree wanneer die blinde sambok hulle slaan. Here, ons bely dat het verkeerd is. Ons moet eindelijk vir hulle bid. En ons moet bid dat U hulle ook seën en dat U in hulle lewens werk en hulle ook red. Vergewe ons, Here. Vergewe ons waar ons verkeerd optree. En help vir ons om U wil te soek en U wil te doen elke dag in elke situasie. Here, ons wil vir U kom dankie sê dat U vir ons goed is. Ons wil vir U kom dankie sê dat ons in ons land op hierdie stadium is daar nog nie so baie infeksies nie. Ons wil kom bid en vra dat U dit ook sal keer, Here, dat dit nie sal wees soos wat dit in ander lande was nie, maar dat U vir ons genadig sal wees. Ons sien hoe dat Afrika eintlik min infeksies het, Here, in vergelyking met ander wêreldlande. En ons kom pleit dat U ook juist daarin 'n boodskap vir die wêreld na buite vir ongelowiges sal gee, dat hulle besef maar U is in beheer. En Here, ons wil vra dat U ook met ons regering sal wees, waar hulle moeilike besluite moet neem, waar daar baie briewe op hulle tafel land, met allerhande insette en hofgedinge, en alles rondom hierdie inperkings en besighede wat moet toewees, en beskerming van mense. Ons bid vir insig en wysheid en leiding, sodat hulle die beste besluit kan neem vir ons allemaal. Here, ons erken en bely dat U hulle aangestel het oor ons, en ons onderwerp ons aan hulle en aan die wette van die land. En maak ons getrou daaraan, en help vir ons om heilig te lewe, dat mense in ons elkeen se lewe elke dag sal raak sien, dat ons anders is, dat ons koninkryksburgers is, en nie wêreldsburgers nie. Dat ons 'n ander lewenswyse het, 'n lewenswyse waar ons liefde uitleef, waar ons mense eer vir wie hulle is, eer wat hulle toekom, en dat ons in afhanklikheid van U leef. Here, seën vir ons elkeen, hou vir ons veilig ook in hierdie week, wil U vir ons bewaar, wil U vir ons gesond hou, en wil U vir ons ook wys hoe en waar U vir ons wil gebruik deur die media wat tot ons beskikking is, sodat ons U stem kan wees ook in hierdie tyd, 'n stem wat duidelik tot mense deurdring. En daarom bid ons ook en vra dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elkeen sal wees en bly. Amen. Mooi week vir julle.